Welkom terug bij Oordenking en ek is blij jy het ingeskakel. Nou, vandaag wil ons bykie kyk na 'n dierprys. En as jy in kerk groot geword het, of al in kerk was, of met iewers met 'n Christen gepraat het, so hierdie woord al gehoor het, hoe jy is met 'n dierprys gekoop en is waar. Dit is waar, ons is met 'n dierprys gekoop, maar ek dink ons verstaan nie altyd daai deel nie. Ons verstaan nie altyd wat bedoel word wanneer dit vir ons gesê word. Nou, die gedeelte waar het aangehaal word, is in 1 Petrus 1 vers 18 tot 19. Hy sê, julle weet mos dat God betaal het om julle los te koop van die sinlose leefstijl wat van julle voorouers oorgeerf het. En die losprys was nie die dinge wat vergaan, soos goud of silwer nie. Inteendeel, dit was die kosbare bloed van Christus, soos die van 'n lam wat vlekkeloos en sonder liggaamsgebrek is. So iemand het gesterf vir my en jou, Jesus. Hy het sy lewe afgeleef vir my en jou, so dit is die dierste prys wat iemand kan betaal, maar sonder om skuldgevoel op my en jou te pak, dink bietjie so daaroor. Wanneer 'n vriend of 'n vriendin iets vir jou doen wat jy dink, wow, ek kan nie glo hulle het vir my gedoen nie. Byvoorbeeld ons, toe ons getrou het, het 'n vriend uit Amerika uit gevlieg om ons troue by te woon en tot vandag toe bly het ons by dat hy soveel moeite gedoen het, 'n dierprys betaal het om hierdie dag saam met ons te vier. En dis wat Jesus kom doen het. Hy het sy koninklikheid opgegee, sy goddelikheid opgegee, uit aarde toe gekom, bietjie verder as Amerika en as Suid-Afrika toe, en sy lewe neergelê. Dis hoe duur hy betaal het vir my en jou, nie om ons skuldig te laat voel nie, om te laat besef hoe groot sy liefde vir ons is. So vandag, wanneer jy hoor, jy is met dierprys en met dierbloed gekoop, hou op skuldig voel, en wees dankbaar, en besef, wow, die Skepper van die heelal is so lief vir my dat hy sy seun gestuur het. En Jesus is so lief vir my dat hy dit gedoen het en dat hy my van my sondes verlos het. So ons is teen 'n baie dierprys gekoop wat niemand ooit weer sal kan betaal nie. Maar Jesus het dit reeds gedoen en hy het dit gedoen uit liefde uit. Mag dit jou vandag inspireer, mag dit jou vandag opgewonde maak en 'n dieper dors maak om met hierdie Vader en hierdie Seun en die Heilige Gees kennis te maak. Kom ek bid saam. Here, dankie dat ons vandag kan besef, maar hoe lief hy ons het. Vir so lank is ons bang gemaakt met hierdie dierprys, en dit is 'n verskriklike dierprys. Nie een van ons sal dit ooit kan bekostig nie, nie een van ons sal dit ooit kan doen, of vereffen nie, maar hy het dit gedoen, omdat hy ons lief gehad, dat hy hierin lief het elke dag. Mag het vandag vir ons opnuut 'n warmte in ons hart skep, 'n gevoel van net onverklaarbare liefde, en dankie dat hy ons so lief het. En mag ons vandag met hierdie liefde in hierdie wêreld instap, so my huppel in ons stap en bedink, en dink, wow, ek is 'n geliefde van God. Dis hoe lief hy my het. Dankie daarvoor, Jesus. Dankie vir die liggaam. Dankie vir die prys wat u betaal het vir ons lewens. Dankie in u wonderlike naam. Amen. Dankie dat jy ingeskakel het vandag en mag jy vandag opgewonde wees oor hierdie wonderlike nuus. Tot ziens. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.